Goeiemôre. Baie welkom vanoggend by 'n erediens op 'n baie winderige dag. Mag dit vir ons 'n besondere dag wees. Mag ons regtig ervaar dat die Here by ons is en dat dit vir ons ook aangenaam is by mekaar vanoggend. Kom ons groet gou mekaar, sê vir mekaar welkom. Maak seker wie sit naby jou. Ek wil spesiaal welkom sê Glenda vir jou en vir Fani. Glenda Kloete is ons nuwe boekhouer van die afgelope maandag af. En julle moet ekstra vriendelik met haar wees. Ek dink sy het 'n rowwe week agter die rug. Alles is nuut en alles is vreemd en alles moet nog in plek kom. Glenda en Fani, baie welkom. Mag dit vir julle ook 'n aangename oggend vanoggend wees saam met ons. Ons gaan 'n lied sing sommer terwyl julle so bly sit. Dit is vandag Vadersdag. En dit laat my dink aan die woorde van die Psalm wat sê, soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor ons. Partykeer sê mense, maar ek het 'n baie slegte ervaring met my pa gehad, of partykeer voel ons as paas, maar ons kon dit daar baie beter gedoen het, of ons kan dit baie beter doen. En dan sê hierdie vers vir my, dit maak al daai goed maak nie saak nie. Soos 'n vader hom wil ontferm, graag wens, droom, ek kan my ontferm oor my kinders. Soveel meer ontferm die Here hom oor ons. Nou, die grootste manier hoe die Here sy liefde en sy ontferming aan ons bewys, is deurdat hy vir ons gesterf het. So terwyl julle so bly sit, kom ons sing die lied. Ek wat vergifnis hier ontvang het, sing dankbaar my verlossingslied. 2 verse van lied 245. Ons herinner aan die woorde van Psalm 62, se 3de en 4de vers. Net by God vind ek rus. Net hy is my rots en my redding, my veilige vesting, sodat ek vas en stewig kan staan. Jonathan Edwards is 'n Amerikaanse filosoof en teoloog, het by geleentheid gesê,
Jesus is werklik uitsonderlik. Tot so 'n mate dat elkeen wat hom ontmoet, nie verder hoef te soek nie, maar by hom tot rus kom. Vandag is die eenheid Sondag. Ek gaan net nou iets meer daaroor sê, maar op hierdie dag dink ons daaraan dat net by God is daar rus te vind. En as ons die rus by hom vind, dan staan ons op 'n stewige en 'n vaste rots. Gemeente, genade vir julle en vrede, vastigheid van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragvolle werk van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan 'n lied sing, en ons gaan dit staande sing, dis dieselfde lied, dis die lied wat ons gesing het verlede week, tydens Pinkster, U is die lig wat deur die donker skyn. Dit het 3 verse, en 2 keer die koor. Bly dan staan, en dan gaan ons nog 'n lied sing, wat ons geloofsbelijdenis is. Maar kom ons staan eers, en ons sing, U is die lig wat deur die donker skyn. Kom ons sing nou lied 264, hoe heerlik is die Jesus naam, en ons sing dit as ons geloofsbelijdenis. So let baie mooi op hierdie woorde. Volk
En vriende, nou is dit die moment in ons erediens elke week, dat ons vir 'n paar oomblikke net tot rus kom, stil raak, nadink oor alles waarvoor ons dankbaar is. En ook waarom ons onsself gee in dankbaarheid daarvoor as 'n lewende offer aan die Here. En ons het dan ook die geleentheid om simbolies nou ons dankoffer te gee vir die wat dit elektronies wil doen, of om te dink waarvoor het jy jou dankoffer gegee of gaan jy dit gee? Waarom? Kom ons gee 'n geleentheid daarvoor. Voordat ons uit die Bybel lees, gaan ons saam bid, en ons gaan dit vanoggend ook doen met 'n lied. Lied 442, waar ons sê, Gees van God wat in my woon, breek die woord vir my. Gees van God wat lewend maak, vul my meer en meer. 2 verse, ons bly sit, en dan bid ons hierdie lied se woorde, voordat ons die Bybel lees. Van God wat in my woon, breek die woord vir my. Gees van God wat in my woon, kom en heilig my. Troos my, sterk my, neer my. Ons lees vanoggend saam uit Johannes hoofstuk 16, van vers 7 tot 15, is een van die plekke waar ons lees van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. En dis nou net voordat Jesus, of terwyl Jesus met die gesprek besig is met sy disippels, om vir hulle te sê dat hy weggaan, net voor dit het ons gelees dat hulle baie ontsteld was daaroor, dat hy dit nou sê, en dan bemoedig hy hulle nou, in die volgende hoofstukke, hier van hoofstuk 14, 15, 16, in daai gedeelte. Ons lees in hoofstuk 16, vers 7. Jesus sê, tog sê ek vir julle, dis tot julle voordeel, dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees,
nie na julle toe kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle toe stuur. En wanneer hy kom, sal hy bewys dat die wêreld skuldig is aan sonde. Dat die reg aan my kant is. En dat die oordeel al gekom het. Die wêreld is skuldig aan sonde. Omdat hulle nie in my glo nie. Dis 'n verskriklike betekenisvolle vers. Die wêreld is skuldig aan sonde. Want die wêreld glo nie in my nie. Die reg is aan my kant, want ek gaan na die Vader toe, en julle sal my nie meer sien nie. Beteken, die reg is aan my kant, ek gaan bly leef, julle gaan my nie doodgemaak kry nie. En nou hoor die volgende vers, die oordeel het al gekom. Want die owerste van hierdie wêreld, dis die duiwel, is reeds veroordeel. Ek het nog baie dinge om vir julle te sê, maar julle sal dit nie nou begryp nie. Wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Wat hy sal sê, kom nie van homself nie. Hy sal net sê wat hy hoor, en hy sal die dinge wat gaan kom, aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, want wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Alles wat aan die Vader behoort, behoort ook aan my. Daarom het ek gesê het, wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Dit is 'n baie mooi gedeelte, maar dit is 'n gedeelte wat 'n mens nog al 'n paar maal moet lees. En ek gaan ook nog nie vanoggend elke stukkie van die gedeelte verduidelik nie, maar ons praat vanoggend oor hierdie gedeelte, of na aanleiding van hierdie gedeelte oor die drie eenheid van God. Vriende, Koenie Burger skryf in een van sy boeke en sê, dat daar baie mense is wat onvergenoeg is met die kerk. Maar hierdie selfde mense het 'n diep behoefte aan 'n beter kennis en 'n beter ervaring met God. En hy sê dan dat omdat dit waar is, die feit dat mense onvergenoeg is met die kerk, maar hierdie dieper behoefte aan God het, is eintlik baie goeie nuus vir die kerk. Want dit beteken en dit wys vir ons waarmee moet die kerk haar besig hou in die tyd waarin ons leef in hierdie wêreld. Want hy gaan voort en dan sê hy, daar's kerke wat nie so seer geloof in God vra nie, maar eerder lojaliteit aan die kerk. Daar's kerke wat nie so seer geloof in God vra nie, maar veel meer eerder lojaliteit aan die kerk. Dis egter nie die taak van die kerk om die kerk te bemark nie, maar dis die taak van die kerk om met God besig te wees. Die God wat met ons besig is. Nou vriende, dis juis omdat ons voorouers, ons kerkvaders, omdat hulle dit besef het, omdat hulle geweet het in die kerk gaan dit oor God, dat hulle lank gelede hierdie Sondag, die Sondag na Pinkster, half afgesonder het en dit gebruik om ons te help om na te dink oor die drie eenheid. En ons noem dit dan ook drie eenheid Sondag. Drie eenheid Sondag is die Sondag na Pinkster. Dis die Sondag nadat ons al die feeste gevier het. Ons het Advent gevier in Desember verlede jaar, waarmee ons sê dat ons Jesus verwag. Ons verwag sy eerste koms, maar ook sy tweede koms, sy wederkoms. Daarna was dit Kersfees, toe Epifanie, die tyd waarin ons gedink het daaraan dat hy verskyn het hier op aarde, en wat dit vir ons beteken. Toe was dit lydenstyd, hierdie gedeelte was lydenstyd, ons het groot lydensweek gevier, toe was dit Paastyd en Hemelvaart,
En verlede Sondag het ons die uitstorting van die Heilige Gees herdenk. Vandag is die 29ste Sondag in die kerkjaar. Nie op ons almanak nie, van 4 Sondae voor Kersfees af, want dan begin die kerkjaar. Vandag is die 29ste, so ons is net so oor die helfte van die kerkjaar. En nou lê koninkrykstyd voor. Hierdie groot groen gedeelte hier. So vandag is as dit ware so skarnierdag tussen al die feeste, en in die feeste het ons gedink daaraan, wat het God vir ons gedoen? Hy het aarde toe gekom, hy het 'n mens geword, hy het onder ons kom woon, hy het die gestalte van 'n slaaf aangeneem, hy was bereid om te sterf vir ons sonde, hy het opgestaan en ons kon saam met hom opstaan, hy het opgevaar na die hemel, waarmee hy sê dat Jesus wat onder ons kom woon, dat hy ook die almagtige God is, en hy kom gee vir ons sy teenwoordigheid, deur die ander trooster, die Heilige Gees. En nou gaan ons in die res van die jaar, dit wie ons opnuut ontdek het wie God is, gaan ons nou uitleef. Ons gaan nie nou kerk wees nie, ons gaan nie 'n besigheid bedryf nie, ons gaan God, die God wat na ons toe kom, uitleef. Nie in die kerk nie, in hierdie wêreld, daar buitekant. Toe ek 'n kind was die eredienste baie gestruktureerd. Jy het elke erediens in die NG Kerk, of jy nou in Somerset West bly, of op Woolsley bly, of in Sanien bly, elke erediens het min of meer dieselfde gelyk, 95% dieselfde. En net na die geloofsbelijdenis het ons altyd 'n lied gesing. Gesang 52, toe was dit nog gesange. Gesang 52, vers 11. En Gesang 52, vers 11 lees so: ewig, onbegryplik wese, Vader, Seun en Heilige Gees. Heer, leer my U ken al beter, U gelowig kind te wees. Heil van sondaars, voer U liefde tot die allerhoogste top. Amen, goddelike evangelie. Amen, sê my siel daarop. Kom ons sing dit vanoggend weer 'n keer. Jy kan sit. Zondags voor
hierdie God wat in 'n misterie gehul is, om iets van hom vir ons te probeer sê, om sy misterie te verwoord. Want vriende, nêrens in die Bybel staan dat God 'n drie-enige God is nie. Hierdie woorde, die drie-enige God, is woorde wat ons as mense geskep het. Ons voorvaders, die kerkvaders, het die Bybel gelees en gelees, daar word gepraat van die Vader, en van die Seun, en van die Heilige Gees, en in 'n poging om te probeer verwoord, maar hoe is hierdie God, wie is hierdie God, het hulle hierdie woorde gebruik, die drie-enige God. Het is eers 400 jaar na die Christelike kerk se begin, wat hierdie woorde gebruik is. Maar in die Bybel staan daar baie duidelik, dat God is net een God. Luister Israel, die Here is ons God, hy is die enigste Here. Hy is die enigste Here. Letterlik staan daar, die Here ons God, die Here is een. Maar die Here is ook die enigste. Hy is een, en hy is ook die enigste Here. En hierdie God, hierdie een God, openbaar hom in 3 persone. Openbaar hom beteken, die gordyne gaan oop. Uiteindelik kan ons sien wat agter die gordyne gebeur, en hy trek die gordyn oop, en ons sien iets van God. Hy is 'n verhoudingsgod. Hy is met ons in verskillende verhoudinge. Dit is nie so vreemd, die vriende. Ons doen dit ook met ons kinders. 'n Kind het 'n naam waarmee hy of sy aangespreek word. Kom ons sê vanoggend die kind se naam is Andreas. En dis hoe ek hom gewoonlik noem, Andreas. Maar as ek nou regtig sy aandag wil hê en ek wil hê hy moet presies hoor wat ek sê, dan sê ek vir hom Andreas Johannes van der Merwe. Dis dieselfde kind. As ek hom in die aand in die bed sit, of as ek besef dat hierdie persoon, my kind, ekstra aandag nodig het, dan sê ek met 'n baie sagte, liefdevolle stem, Andreasie, ontspan, jy kan nou lekker slaap vandag. Dis een kind, maar ek noem hom met 3 name. En net so openbaar ek daarmee ook, as dit ware 3 verhoudinge, waarin ek, wat net een pa, een ouer is, 3 verhoudinge waarin ek met my kind staan. Net so is dit met God. As ek met hom praat, as die een wat sorg, as die Almagtige, as die Skepper God, dan noem ek hom die Vader. As ek met hom praat, as die een wat my verlos het, dan noem ek hom Jesus Christus. As ek van hom praat, as die een wat in my woon, wat my lei, wat my nuut maak, dan noem ek hom die Heilige Gees. Een God. 3 persone. 3 verhoudinge, waarin God tot my staan en ek tot hom. Maar God is onbegryplik. God kan nie vasgevat word in ons denke nie. En op 3 eenheid Sondag is dit wat ons kerkvaders lank gelede al wou sê. Ons moet weet dat God is onbegryplik. God is in 'n misterie gehul. En daar was 'n tyd wat mense gesê het, maar dis ons werk om hierdie misterie te onthul, om presies God te kan verklaar, om te sê wie hy is. En vandag, vriende, is daar mense wat swaar kry, omdat hulle God nie kan verklaar nie. Daar is daar mense wat vandag sê, maar omdat ek God nie uit hierdie misterie kan uitkry nie, omdat ek nie die onbegryplikheid kan begryp nie, is hy nie daar nie, bestaan hy nie. My pa se een broer was 'n myningenieur. En ons was een keer saam met hom by 'n myn gewees. Ek weet nie eens meer of ons in die myn was of hoe dit gewerk nie, maar onder andere het hulle vir ons vertel hoe werk met die goudmyn, en daar het 'n goudstaaf gelê. En toe het die man wat nou die lesing of die praatjie gegee het gesê, die een wat die goudstaaf kan optel, kan dit vir hom neem.
En natuurlik het almal probeer, ek ook. Maar 'n goudstaaf is so gemaak dat jy kan net nie 'n greep daarop kry nie. Jy kan dit net nie neem nie. Jy kan nie dit begryp nie. En net so kan ek God ook nie begryp nie. Ek kan nie 'n greep op God kry nie. My verstand kan God nie opklaar vir my nie. Ja, God tree op maniere wat ons nie verstaan nie. God reageer anders op ons versoeke en ons gebede. Hy laat dinge toe wat ons vir hom gesmeek het en amper geëis het dat hy moet verander. Daar's dinge wat ons meen hy kon verhoed het, wat hy nie doen nie. Maar die feit dat ek God nie kan begryp nie, die feit dat ek die goudstaaf nie kan vat nie, beteken nie die goudstaaf is nie daar nie. Die feit dat ek God nie verstaan nie, beteken juis dat God die ewige, ons weet nie eens wat ewig beteken nie. Hy is onbegryplik. Beteken nie dat ek nou maar kan aangaan en my eie ding kan doen nie. Want net as ek by hierdie God rus vind ek ware rus. Ons maak ons baie keer met ons huweliksmaat so, dat as my huweliksmaat iets doen wat my irriteer, dan sê ek baie maklik, maar dit in jou irriteer my. Huweliksmaats praat baie keer sleg of negatief van mekaar, omdat die ander een iets doen, ek kan net nie glo hulle doen dit nie. Ek verstaan net nie hoe op aarde kan iemand so iets doen nie. En dan vergeet ons, dat ek juis met daai persoon getrou het, omdat hy of sy so anders is. Omdat ek geweet het, dat daai andersheid in haar of in hom, my kan aanvul, omdat ek nie so is, en so dink, en so doen nie. En net so is dit met God. Die feit dat God nie is soos ek dink hy behoort te wees nie, mag my nooit irriteer of frustreer nie. Want God is juis anders as ek, sodat hy my kan aanvul, sodat hy my meer volledig mens kan maak, sodat hy vir my 'n verlosser kan wees. Juis omdat God onbegryplik is, kan ek hom nie verklaar nie, kan ek hom maar net aanbid. Juis omdat God nie verklaarbaar is nie, kan ek hom maar net aanbid vir sy andersheid. Dit werk so met ons huweliksmaats ook. As ek maar op die frustrasie en die irritasie eenkant sit en ek begin wonder my vrou of my man vir hulle andersheid, dan skielik kom daar by my hierdie verwondering oor wie sy of hy is. En hierdie lied herinner ons daaraan. Gesang 52 sê, en dit is nou nogal ou woorde hierdie, huil van sondaars voer u liefde tot die allerhoogste top. Om mense te verlos, dis die huil van sondaars, om sondaar mense te verlos, was u bereid om die hoogste prys, die topprys te betaal. In ons huidige liedboek, lied 260 staan daar, om ons wil sing van al u liefde, in u waarheid wil ons juig. En kom ek sê sommer nou dit ook, dis wat waarheid is. Waarheid is, Jesus Christus is die verlosser. Dis waaraan die waarheid getoets word. In u waarheid, in u verlossing, wil ons juig. En vriende, hiervoor kan ek maar net dankie sê. En dankie leef. En dis waarvoor koninkrykstyd daar is.
om dankie te leef vir wie God is. En in hierdie tyd gaan ons te doen hê met vreemde omstandighede. Gaan daar met ons goed gebeur wat ons vandag nie van weet nie. Maar wat die omstandighede ook al in die res van die jaar en in my lewe is dit 'n geleentheid om die waarheid dat God my verlos het, dat ek God se kind kan wees, om dit uit te leef in hierdie wêreld. En daarom sê die lied, Amen, goddelike evangelie, Amen, sê my siel daarop. In die huidige vertaling staan daar, Amen, blye evangelie, Amen, bly my hart getuig. Dis 'n manier om dan te sê, ek kan maar net sing. Ek kan maar net bid. Ek kan God maar net aanbid. En vriende, dis wat ons vanoggend hier doen. Dis wat 'n erediens is. 'n Erediens is 'n geleentheid waar ons werk. Ons praat van 'n liturgie. 'n Liturgie is 'n woord wat werk beteken, arbeid. Ek werk, ek doen iets. Ek dien om aan God die eer te gee. En as by hierdie geleentheid God nie geëer word nie, dan is dit maar net 'n sosiale byeenkoms. Maar hier gaan dit oor God. Oor God wat ewig is, wat onbegryplik is, wat onbeskryflik is, dat hy geëer moet word. En daarom sê die lied dan ook verder, Heer, leer my u ken al beter. Here, help my, dit beteken nie ken, begryp nie, hierdie kennis is 'n intieme kennis, 'n gemeenskapskennis. Is 'n kennis om met God in 'n intieme verhouding te leef. Leer my u ken al beter. Leer my, Here, om te weet hoe u dink. Leer my om te weet hoe sou u nou gereageer het. Help my om u raak sien in hierdie omstandigheid. Leer my u ken al beter. En dis wat die gereformeerde teologie sê, wat dit beteken om voor die aangesig van God te leef. Om in sy teenwoordigheid te leef. Toe Moses van die berg afkom, toe hy voor die aangesig van God was, het die mense hulle hande voor hulle gesig hou, want Moses se gesig het skielik so geblink. As ek dit doen het, as ek leef in die teenwoordigheid van die ewige, onbegryplike God, en ek leer hom ken al beter, dan gaan my gesig begin blink. Dan gaan my gedrag begin verander. Dan gaan my denke begin verander. En dan gaan Genesis 1 vers 26 en 27 waar word. Ek gaan God kan verteenwoordig. Ek gaan na sy beeld kan leef in hierdie wêreld. Mag dit wees dat ek en jy opgewonde raak, as ons agterkom, ons kan God nie verklaar nie. Mag dit gebeur dat ek en jy tot in aanbidding oorgaan, as ons agterkom, ons kan hom nie verklaar nie. Omdat dit beteken, hy is God, ewig, onbegryplik wese, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Kom ons sing nou ook lied 260, wat nou die huidige liedboek se weergawe is van die ou gesang 52. Thank you.
God vir ons, noem U ons Vader. God by ons noem U Jesus. God in ons noem U Heilige Gees. Here God, U is die ewige geheimenis. Elke naam skiet ver te kort om U goedheid en U grootsheid te omvat. Ons kan slegs deur dit wat bestaan sien hoe U is. Ons bid dat ons oë tee drink, koffie drink, bietjie kuier in die kerksaal net hierna. Kom ons sing nou lied 454. Al 3 verse. En die eerste vers gaan oor die Vader, tweede vers gaan oor Jesus en die derde vers gaan oor die Heilige Gees. Kom ons staan en ons sing al 3 verse. Vriende, ons is nêrens toevallig nie. Waar ons is, daar het God ons geplaas. Waarheen ons ook al gaan, daarheen stuur God ons om hom as die ewige, onbegryplike God daar te ervaar en om ander mense daar tot 'n seën te wees. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal sy aangesig na jou toe oplig en aan jou vrede gee.